Ek wil ook sommer net uit my hart uit dankie sê, weet jy, doen dit vir Jesus. Ons het 'n klomp mense wat gereeld groot bedrae saai, nie tiendes nie, bo-behalwe jou tiende, vir ons boufonds. En as die Heilige Gees op jou hart lê, ons het 'n klomp sakemanne, Here lê op jou hart om groot bedrag te saai. Skryf daar by boufonds, ons allokeer dit net so. En ons dank die Here vir alles wat ons hier by die kerk kan doen. Het jy gesien hoe mooi lyk ons ingangsportaal? Ons eer die Here. Nou daar's soveel dinge wat ons nog gaan doen en wil doen. En alles kos geld. Baie dankie vir elkeen wat 'n seën is. Nou ons wil graag 'n verjaarsdag maandjie uitlig vanmôre. U sal verstaan dat ek dit nie kan doen met almal nie. Ons het honderde lidmate. Maar ons kan hom seker ons pastore net uitlig en seën. En pastoor Jan was gister 80 jaar, moet ek sê, jonk, oud. Ek wil hom vra as hy nie omgee nie om net te staan daar. En ons wil, pastoor Jan, vir u sê baie geluk. Ons gee Jesus al die eer dat hy gespaar het vir nog 'n jaar. En soos ek ook op sosiale media geskryf het, en talle mense het dit gesien en gereageer, ons dank die Here vir jou lewe. Dankie vir die mooi voorbeeld. Hy is nou deel van die groot 8 klap. Dis nie elke tweede ou wat in daai klap behoort nie. Ons gaan vir hom nou sing, is dit reg so? Ons gaan sing, veels geluk, liewe oom Jannie, is dit reg so? Veels geluk, liewe oom Jannie, omdat jy verjaar, mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Geef hom 'n lekker hande klap. As jy jou Bybel gebring het, Matteus hoofstuk 5, Matthew chapter 5. En ek sluit af vanmôre by deel 4 van hierdie besonderse reeks, Kies om te seën. Ek wil u aanmoedig, as u van die ander dele nie gehoor het nie, doen dit so gou as moontlik, dit gaan regtig jou baie help. En dit gaan vir jou 'n groot seën wees. Vriende, luister mooi, die woord was ons denke. Soos wat jy seep gebruik om jou liggaam te was, is die woord, jong mense, luister mooi, soos God se seep. Die woord is soos God se medisyne. As jy nie onder die woord sit en die woord nie gereeld lees en nie gereeld praat nie, dan kry jou denke nie gereeld 'n was nie. Hier's 'n great teaching vir 'n dag, maar jou grootste aanvalle kom in die gedagte wêreld. Dis waar Satan elke mens aanval. Luister mooi, in jou denke. En as jy nie die woord inkry nie en jou denke word nie gewas nie, gaan jy sukkel. Dan moet jy niemand anders blameer nie. Dis die woord wat jou sterk maak, die woord wat jou was. Die woord is 'n riglyn waar volgens ons lewe, die woord is 'n riglyn waar volgens ons praat, dink, bid, optree. En daarom wil ek al ons mense aanmoedig, en ek het dit ook so geskryf in die blad, jy sal dit sien. Ons maak dit vir jou maklik. Sorg dat jy subscribe as jy dit nog nie gedoen het nie, dis gratis. Maar wees 'n student van die woord. Hier is soveel woorde in hierdie huis. Kom nou, die woordbediening is ryklik in hierdie huis, kan jy al mens sê. En dis vir ons belangrik dat ons mense die woord ken en die woord sal hoor, want is die woord wat ons verander. Matteus 5 vers 44, die Here Jesus praat hier en hy sê, ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Ek hou van die Lewende Bybel. Net die vorige vers, ek het hom nou nie daarop nie. Jy kan hom net kyk gou-gou daar vers 43, maar die Lewende Bybel sê, jy het gehoor dat in die ou tyd jy jou vriende moes lief hê en jou vyande moes haat. Nou kom ons hier en hy sê, maar ek sê vir julle, Nuwe Testament, jy moet jou vyande lief hê.
Seën die wat vir julle vervloek. Doen goed aan die wat vir julle haat. Amen. En bid vir die wat julle beledig. Hier's 'n paar ouens, hulle sit sommer nou reg op. En julle vervolg. Sodat julle kinders kan word, kyk, van julle Vader wat in die hemele is. Amen. Want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies. Reëls en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Lees, want as julle liefhet, die wat vir julle liefhet, watter loon het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? En as julle net julle broeders groet, wat besonders doen julle dan? Doen die tollenaars nie ook so nie? Wees julle dan volmaak soos julle Vader in die hemel volmaak is. Ek het hierdie gedeelte baie gelees en hierdie week baie gelees, baie oor gebid, baie oor gemediteer voor ek vir jou dit nou gaan oopmaak. So ek wil jou vra, sê vir jou langs jou, maak jou safety belt los. Moenie hom vasmaak nie, want dit gaan te styf raak vir van julle. Let op dat die Here Jesus sê, jy het gehoor dat onder die wet, die Ou Testament, was dit okay, as ek het so kan uitdruk, dat jy net vir jou vriende sou lief wees, maar jou vyande het jy gehaat. Die Bybel praat van 'n oog vir 'n oog, en 'n tand vir 'n tand. Nou, dank die Here, ek en jy leef vanmôre, soos pastoor Jaap ook gesê het, in die Nuwe Testament, want die Nuwe Testament praat van genade. En weet julle wat is baie keer so tragies? Die Here gaan nou mooi met jou praat, jy moet mooi luister. Mense wat so veroordelend is, mense wat so krities is teenoor ander, is nie altyd noodwendig op die plek waar Jesus hulle wil hê nie. En hy het ook op 'n stadium gesê, hoekom sien jy die splinter in jou broer se oog raak? Maar in jou eie oog is daar 'n balk. Vanmôre vertrou ek die Heilige Gees vir 'n groot werk in almal van ons se harte, my hart en in jou hart. In almal van ons se denke. Ek wil vanmôre vir jou wys dat Jesus verwag van ons dat ons ons vyande moet seën. En ek wil nou eerlik wees en sê baie min mense doen dit. Soveel seën nie eens hulle self nie. Jy is bevoorreg om hierdie reeks nou te kom hoor. En soveel mense het begin reageer, ons kry groot reaksie op hierdie woord bediening. Jesus kry al die eer. Maar die deursnee ou daar buite Christen, weet niks van, hy seën nie eens homself of sy huisgesin. Ek sê dit in liefde, party bid nie eers nie. Wat nog van om jou vyande te seën? Hulle wat jou te na kom, wag so 'n bietjie. Hulle wat jou beledig, hulle wat jou vloek, jy moet jou vyand lief hê, sê Jesus. Jy het gehoor dat in die Ou Testament kon jy jou vyand haat, maar ek sê vir jou in die Nuwe Testament, die nuwe verbond van genade, dat jy jou vyand moet lief hê. Nou is miskien dalk iemand vanmôre wat sê ek weet nie wat dit is om 'n vyand te hê. Ek wil hê jy moet weet vanmôre dat liefde wen, kan jy al mense. En as ons die Here vertrou om ons families te verander, gaan ons liefde moet betoon soos nog nooit vantevore. Amen. Sê vir jou langs aan jou, ek is vir jou lief. Kom, dat ons dit nou net uitklaar hier. Hier's party ons, hulle lyk nie so liefdevol vanmôre. Maar laat net uit jou mond uitkom. Amen. OK, so ek en jy moet ons vyande seën. Hoe gaan ons dit doen? Kan ek vir jou praktiese goede gee om jou te help? Hoe gaan jy jou vyande seën? Miskien moet jy net soos wat jy jou eie familie seën met mooi woorde, die Heilige Gees vertrou dat jy ook elke dag seën sal praat oor hulle wat jou vyande gesind is. Hier's klomp mense vanmôre, jy beleef vyand
vijandige sintuigede onder jou eie familie. En jy sal agterkom as jy terug gaan beklei, dan is dit soos vet op die vuur. Hier is vanmôre mense, hulle sit hier, hulle kyk nou na my, wat vijandig gesindhede in hulle eie huwelik het. Soos relevant vir elke huwelik. Hoe gaan jy daai ding verander? Net met seën. Ons bid en ons vra die Here se hulp en ons vra die Here se genade, maar hy wil ons woorde gebruik om nou om atmosfeer te verander. Oh, dit was goed geweest. Mense sit by my en sê, pastoor, jy ken nie my man nie. Hy is so 'n knorrige ding. Jy ken nie my vrou nie. Well, as jy heeltyd daai goed te gaan praat, jy gaan kry net wat jy sê. So jy bid nou, Here, verander my man van 'n knorpot na iemand wat die Here sal dien met vreugde, vul weer sy mond met 'n gelag. Maar dit help nie jy bid dit, maar jy sê heeltyd vir hom, jy is so, jy is so lelik. Hoeveel vijande het jy vanmôre in jou lewe? Dalk familie, kom nou, dalk 'n man, dalk 'n vrou, ek wil dit net naby in jou bring, dalk 'n skoonma, dalk 'n skoonpa, dalk 'n boetie, dalk 'n sissie, dis eintlik vijande, want van julle dink nou net, vijande is nou daar ver iewers, soos, jy weet, soos terroriste. Nee, kom ons maak dit prakties, jou eie huis, jou eie familie, jou bure, jou vriende, dink gou 'n bietjie saam met my, hoeveel van hulle is vanmôre vijandig teenoor jou, hulle hou nie van jou. Miskien het van jou familie jou gekritiseer, hier sit klomp mense, wat deur 'n moeilike tyd gaan, want van hulle familie hou nie van hulle nie, hoekom, want hulle is jaloers op hulle. En almal dien nie die Here nie, almal is nie gevers nie, kyk gou hier, almal saai nie, almal het nie altyd die mooiste harte nie, is jy by my? Maar hulle is familie, en jy kon hulle nie kies nie, dit was vir jou gekies. Nou sê die Here, hey, jy moet jou vijand lief hê. Ek dink jy moet saam met my bid vanmôre en sê, Heilige Gees, help my hiermee asseblief. Miskien is daai baas vir jou soos 'n vijand, maar het jy nie agtergekom dat die Here gebruik hom, dat daar kos op jou tafel kan wees nie? So die salwing van die Here is nou so sterk op my. Want ek hoor hoe praat hy deur my. Miskien is 'n kollega of iemand wat saam met jou werk soos 'n vijand en die Here help my om die woord vir jou oop te maak om dit naby in jou te bring, om prakties te maak. Want baie van julle het hierdie gedeelte al gelees en dan dink jy, ag, ek nie vijande nie, vir wie is dit nie? Ja. Miskien moet ons vandag 'n besluit neem en sê, Here, help ons om te vergewe soos wat U ons vergewe. Seën jou vijande. Hoe gaan jy daai familie verander? Sê vir my, het jy ooit daaroor gewonder? Hoe gaan jy daai kind verander? Hoe gaan jy daai ouer verander? Sê vir my, hoe gaan jy daai baas verander? Ek vertrou, jy bid nou al reeds vir daai persoon. Maar wat verwag die Heilige Gees moet jy en ek doen vanmôre? Seën. Hoe? Met jou woorde. So ek dink ons moet die Here vra vanmôre, help ons Here en gee ons groot genade dat al daai ouens wat ons nie van hou nie, want ek hoor mense sê so maklik dit, ja, ek is lief vir maak hou niks van hom. Kan jy dink Jesus praat so van jou? Sit jou naam gou daarin. Ja, ek is lief vir Piet, maar weet wat ek hou niks van hom. Dink 'n bietjie daar. Dis wat ons mense doen en ons regverdig dit. En in die Nuwe Testament wil ek uitroep en sê, daar is genade vir almal, en dis wat ons gelees het. Let op, hy sê, dat die son kom op oor ons almal. Verstaan jy vanmôre dat ons 'n goeie vader het, en dat hy lief is vir almal? Verstaan jy vanmôre dat het die wil van die Here is, dat almal gered word, kan jy amen sê, dis sy wil. Let op dat hy sê, hy gee reën vir ons almal. Nie een van ons is beter as enig iemand anders nie. En ek wil dit vir jou oopmaak, dan gaan daar iets in jou hart gebeur. Ek en jy is nie beter as daai slegste vyande van ons nie. Ek en jy is nie beter as daai slegste sondaar vanmôre daar buite, wat nie vanmôre in die kerk is nie. Weet jy wat is die verskil? Die bloed van Jesus. Kom nou mense, die kruis. Kom aan, gee Jesus die eer. Dis net genade. En as ek en jy vanmôre kan toelaat dat hy ons doop met sy liefde,
Dat jy liefde kry, kyk gou hier vir mense, want dis die konteks wat Jesus sê, ons het 'n hemelse Vader wat lief is vir almal. Verstaan jy dit? So, ons moet soos hy wees. Ons moet ook ons vyande kan seën. Kom ons lees net daai eerste gedeelte weer. Jy moet jou vyande lief hê. Seën die wat vir julle vervloek. OK, van julle weet nie eens wie almal julle vervloek nie. So, kom ek laat jou 'n bietjie dink daaraan. Daar's ongelukkig mense wat slegte dinge in hulle hart het. Evil. Daar's vanmôre mense wat Jesus nie liefhet nie. En weet jy wat? Almal gaan nie van jou hou nie. Almal gaan nie jou voorspoed waardeer nie. So, ek trek dit weer terug en ek maak dit naby vir jou. Daar's mense in jou eie familie, mense wat dalk naby aan jou is wat vyandig gesind is. Jy moet hulle seën. Hulle wat jou vervloek. Jy moet jou vyande lief hê. Doen goed, kyk jy aan die wat vir julle haat. Weet jy wat sê die Deus die ou? No ways, ek mors nie my tyd weer. Daai ou hou nie van my nie. Ek wil met hom niks te doen hê. Ek sien Jesus se hart is anders. Ek meen, hulle spot hom. As ons dink aan hoe hy gesterf het, die vreeslikste dood wat hy gesterf het, weet jy wat doen hy? Hy seën en hy gee nog liefde terwyl hy hang aan die kruis en hy sê Vader vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. En vanmôre hoor ek hoe sê die Here, daar's baie mense, si bendoko sangengele me mandeliandaya, wat nie weet wat hulle doen nie, want hulle word nie deur die Heilige Gees gelei nie, maar ek en jy wat deur die Heilige Gees gelei word en wat die woord hoor vanmôre moet sê, ons weet van Peter, deur God se genade seën jou vyande, seën hulle wat jou vervloek, kom nou, bid vir hulle wat jou beledig, doen goed aan hulle wat jou haat. Hy sê, want anders is julle net soos die tollenaars. As julle net hulle groet wat julle groet, ja, maar hy het my nie gegroet nie, pastoor. Hoekom groet jy nie eerste? Het jy al sulke goede gehoor? Nee, daar het ek my nie gegroet nie. Hy loop verby my in die mall. Maar het jy nie ook by hom verby geloop? Dis sulke kleinlike goed. Hoekom plaas so iets jou? Want dit sê vir my daar's fout. Kry jou oog weer op Jesus, sê amen. So as iemand dan by jou verby loop, gaan sommer na hom toe, want jy kry sulke ouens, hy maak of hy jou nie ken nie. As ek en my vrou hier sit op 'n Sondag in 'n mall kom, dit het net laasweek gebeur. Hoeveel? Dan voel party sommer skuldig. Ons het nog niks iets gesê nie. Hulle loop sommer so 'n draai. Want hier kom pastoor en ons was nie in die kerk nie. Ek het niks gesê nie, maar jy voel self veroordeel. En plaas jy iemand net vriendelik groet nie. Ons sit in die restaurant en sê vir my vrou, kyk, daar sit so en so en so, kom laat ek nou maar net die name noem nie. Dan moet jy sien die kop sak so. Ek is lekker eet nie. Hoekom? Jy voel self veroordeel. Daar's geen veroordeling vir die wat aan Christus is. Ons veroordeel jou nie. Ek wil jou net graag in die kerk hê. Sodat jy kan sterk word, sê amen, sodat jy kan groei. Jy kan gaan eet na kerk, amen, jy kan gaan rondloop na kerk en almal sê amen. Weet jy hoeveel mense loop rond wanneer dit tyd is vir die huis van die Here, vir God se woord en vir die kerk? Goed, dit was sommer verniet. So, wat gaan jy maak met daai ou wat nie van jou hou nie? Want glo my nou, as jy God vrugtig wil lewe, gaan jy vervolg word. Dis wat die Bybel sê. As jy aan die brand vir Jesus is, luister mooi, gaan daar mense wees wat nie van jou hou nie. En hulle gaan skinder, en hulle gaan kritiseer, en hulle gaan lelike goed van jou sê. Maar Jesus sê, in my woorde, as ons dan wil soos ons Vader wil wees, groet hulle wat jou nie wil groet nie. Loop na daai ou wat maak of hy jou nie sien nie. En gee hom 'n vet druk, maar hou hom sommer so ruk. Sê, Jesus, dis nou lekker om jou weer te sien. Hoor, ek nie weet wat om te sê. Amen. Daai familielid, kom nou, daai sogenaamde vyand, seën hulle. Hoe? Met jou woorde, met jou gebede, maar met jou optrede. Groet hulle wat jou nie wil groet nie. Kom nou, smile vir hulle wat nie vir jou wil smile nie.
En moenie dink almal dat daar fout is by iemand wat dalk nie so vriendelik lyk soos wat jy wou gehad het, hy moes wees nie, hy is dalk net in gedagte. Goed, so vriende, die Here help ons vanmôre, hier's 'n groot woord, mag ons gemeente uitstyg, wanneer dit kom by die liefde van Jesus. Mag ons ons vyande beginne seën, en glo my nou, want van julle weet dalk nie nou wat ek sê nie. Jy weet nie wat dit is om gevloek te word, of om sleg gesê te word, of om gekritiseer te word, maar as dit gebeur, kry jy oor net op die Here en sê, Here, baie dankie dat U my die krag gee, en my die vermoë gee, om U woord uit te leef, en U sê ek moet vergewe, kom nou, U sê ek moet seën, U sê ek moet bid, amen, U sê ek moet lief hê, is dit maklik? Nee. Is dit moontlik? Ja, sê saam met my, is nie maklik nie, maar is moontlik. Sê dit weer, is nie maklik nie, maar is moontlik. Seën jou vyand. Daai ou wat voor jou ry en toe skielik wys hy vir jou 'n sign. Maar jy sê, maar ek het niks verkeerd gedoen nie. En nou voel jy, jy wil reageer. En jy wil terugvloek. En dan kom jy presies op sy standaard. En die vyand lag en sê, ek het jou presies waar ek jou wil hê. En ons almal het al foute gemaak. Ek kan vanmôre bely en sê, o Here, vergewe vir my. Want daar's tye wanneer ek voel, ek wil hou net so 'n bietjie, jy weet, in liefde net. In liefde net die vyfvoudige bediening gee. Is jy beledig al? Is jy sleg gesê? Is jou familie vanmôre jaloers op jou, omdat God jou geseën het? Seën hulle, bid vir hulle, wees lief vir hulle, want as jy gaan maak soos hulle, dan sê Jesus, dan sê jy net soos die tollenaar. Amen, dan groet jy net hulle wat jou groet, dan doen jy net goed aan hulle wat al net aan jou goed gedoen het. Kan ek vir jou iets sê, weet jy wat is baie vervullend, wanneer jy toelaat dat die Heilige Gees jou lei om 'n saad te saai, kos te koop, vir daai ouens wat dit nie vir jou terug kan gee nie. Ek wil elkeen aanmoedig vanmôre, laat die Here jou lei, kyk bietjie in die gemeente, kyk bietjie, laat die Here jou lei, vir wie kan jy iets doen wat vir jou dit nie kan teruggee nie? Laat jou hand oop wees, laat jou hart oop wees, en dan sluit hy af met hierdie klimaks en hierdie perikoop, hierdie gedeelte, en hy sê, wees dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. Wat probeer hy sê? Wanneer ons kan lief hê soos hy lief hê, selfs vir ons vyande, selfs vir hulle wat ons beledig, hulle wat ons sleg sê, hulle wat jaloers is, hulle wat ons vervloek. En wanneer ons nou optree in liefde, en wanneer ons vergewe, dan beweeg ons in volmaaktheid. Hy sê, want dis hoe jylle hemelse Vader is. Wees dan volmaak, soos jylle Vader in die hemele volmaak is. Het jy al gehoor, die Afrikaner sê, man, ek is nie perfect nie. Niemand is volmaak. Daai ook wat dit op so'n manier ook sê, probeer sy optrede rig verder. Nee, maar ons groei na volmaaktheid. Sê vir jou langs, jy is besig om volmaak te word, kom. En weet julle wat, dat die Here ken almal se harte. Dit help nie, jy doen iets om mense te beïndruk, en ek lees net weer, gister die Here Jesus praat, wat hy ons bid en vas, dat almal hulle moet sien, en hulle trek lang gesig, en vertel vir almal hoe swaar is dit, jy klaar jou blinde. Die selle kom by, wanneer het kom by saai, die Bybel sê, dat die een hand nie weet, wat die ander hand doen nie. As jy saai, kom aan, doen dit uit jou hart uit, omdat jy dit vir Jesus doen, omdat jy soos hy wil wees. Vergewe, omdat hy jou vergewe. Vergewe, omdat hy dit van jou verwag. Kom nou, wees lief, omdat hy sê, wees lief. Dis 'n keuse, dis gehoorsaamheid. Ek herhaal, dis nie altyd maklik. Maar met die hulp van die Heilige Gees is dit moontlik. Kom aan, geniet jy die woord van die Here. Vanmôre moet ons almal sê, Here, verander my hart. Ek wil soos U wees, Hemelse Vader. Kom, jy weet daai ou wat jou so irriteer en jy kan nie wag om iets te sê van hom nie. Lyk dit soos ons Hemelse Vader? Nee. En miskien sê jy dit in jou hart waar niemand sien of weet nie.
Ek wil vanmôre vir jou sê, die oë van die Here deurloop die ganse aarde. En hy let nou let dit op elkeen se weë om elkeen te vergeld vir dit wat hy of sy gedoen het in hierdie lewe. Alles van ons kom nou is oop en bloot voor die Here. Ons kan vir hom niks wegsteek nie. So vanmôre het ons almal nodig dat ons denke gewas word. Jy sal nou beleef hoe jou denke was, hoe jou challenge, hoe jou hart verander, want almal van ons het al foute gemaak wanneer dit kom by die. Nee, maar die hou nie van my nie. En hy het my eerstens weggesê. En as jou kindertjies klein is, dan leer jy hulle hoe om vinnig te vergewe, want hulle wil gauw terugfight. Die eerste ding wat die baba sê is, toe nou nie mama nie. Ek het altyd gedink is dit dan. Eerste ding wat die baba sê is, myne. Maar hy is selfsugtig. Dan kom die Heilige Gees en hy verander ons. Kom nou, soos wat ons na volmaaktheid toe groei, en meer soos Jesus word, en hy leer ons om te deel. Amen. En hy leer ons om lief te hê. Dis die konteks. En hy leer ons om vriendelik te wees, en hy leer ons om te groet, want ons almal verskil, en ons persoonlikhede verskil. En hy leer ons om reg te maak. En hy leer ons om nie kwaad bed toe te gaan nie. Amen. En hy leer ons hoe om vrygewig te wees. Seën jou vyande. Ek wil graag die tweede punt met u deel. Seën jou land. En dan gaan ek hiermee klaarmaak. Miskien is hierdie 'n baie moeilike ding. Maar ek vertrou die Here dat harte sal verander vanmôre en talle mense wat nou na my luister, want die Here het vir my gesê, spreek dit aan. Vriende, as ons wil hê die Here moet Suid-Afrika verander, gaan die kerk ons anders moet begin praat. Amen, amen. Dit help nie ons bid en sê, o God, red ons uit al hierdie probleme en wees ons genadig, maar ons vervloek ons land. Laat toe dat die Heilige Gees jou aanspreek nou, in liefde jou vermaan. Talle mense vervloek Suid-Afrika, omdat hy nie hou van al die slegte dinge wat aangaan nie. Hey, niemand van ons hou van die slegte dinge wat aangaan. Hoe gaan ons Suid-Afrika verander? Net die Here kan. Raai wat, hy gebruik die kerk. Hoe? Om te bid, om te getuig. Deur die kerk moet herlewing kom. Dis die enigste antwoord vir ons mooi land. Maar die Here sê vir my mense, om hulle land te begin seën. Net soos wat jy jou eie land, jou eie huis, jou eie huwelik, kom nou, jou eie salaris, jou eie liggaam, jou eie kar. Ek het jou so mooi geleer in hierdie afgelope weke. Seën, moet jy begin om jou eie land te seën. Ons kinders en sy kinders en sy kinders moet in hierdie land bly, maar talle Christene vervloek hulle land. Praat lelike goed, kritiese goed, negatieve goed, spreek goed uit hierdie land van ons. Is in sy? Nee, nee, asseblief moet dit nooit weer sê nie. Want ons mense, soos ons gemeente wat ernstig bid, dat die Here Suid-Afrika genadig sal wees, en sal red, en sal help. In jou land, praat lewe oor Suid-Afrika, moet asseblief nie weer in die land waar jy bly vervloek met jou mond nie. En as jy niks goeds kan sê nie, bly stil asseblief, ons het nie jou negatieve woorde nodig nie. Ek hoor hoe die Here praat vanmôre in hierdie plek. Ek en jy het 'n aandeel in dit wat Jesus nou doen. Hy sê, ons is sy liggaam. Hy werk deur ons. Die Bybel sê ons is medewerkers van God. Jy moet dit vanmôre verstaan. In konteks van seën, hy wil jou mond gebruik. Hy wil jou woorde gebruik om te seën. Daar's vanmôre hoeveel duiwelaanbidders en hekse wat Suid-Afrika vervloek met hulle woorde, omdat hulle blind is. Amen. Hulle word gelei deur demone, nie deur die Heilige Gees nie, maar hoor vanmôre, kerk, hoor wat sê die Here, deur jou pastoor, ek en jy word gelei deur die Heilige Gees. Kom nou, ons is mense wat God se woord glo, en die Here sê, moenie meer vervloek nie, maar seën, maak jou mond op en seën. Wat ons sal kry, net wat ons sê. Ek weet
weet van al hierdie goed wat verkeerd is. En ons huil voor die Here vir genade. Maar daar's steeds Christene. Ek praat nie eens van ongelowige wat nie van beter weet nie, Christene wat vervloek. Ek bestraf dit vanmôre in die naam van Jesus. Net die Here kan ons help lig op jou regterhand en dan sien jy Suid-Afrika sê Here red hierdie land, Here help. Kom aan, laat dit uit jou mond uitkom. Seën ons regering, red hulle Here, verlos hulle, verander hulle. Seën ons land, kom aan. Seën ons ekonomie, Here, help ons. Seën Suid-Afrika, Here. Die salwing van die Here is hier. Seën jou vyande. Seën jou land. Kom ek sluit af. Is baie van u, jy voel jy's te nagekom. Om ek verduidelik, daar's ingebreek by jou. Jy was dalk in 'n ongeluk, daar's gesteel by jou. Dis van ons mense wat deur hel al gegaan het, van hulle familie wat vermoor is, plaasmoorde. Kom ek bring dit naby vanmôre. En jy voel verbitterd. Maar onder die salwing van die Heilige Gees, as 'n stem van die Here sê ek vanmôre vir jou, daai goed gaan jou siek maak. Satan gaan dit teen jou gebruik, luister, om jou uiteindelik dood te maak. Hy haat jou en hy haat my. Wat is die antwoord vanmôre? Net soos in jou eie familie, net liefde gaan wen. Amen. Jou stryere en jou redenasies gaan nie wen nie. Amen. Liefde gaan wen. Net die Here kan ons help in hierdie land. Hy kan en hy wil. Amen. Wat moet ons doen? In liefde begin seën. Daai mense wat jy sien as vyande vanmôre. Die Here praat. Jy sien hulle as vyande. Dis wat jy doen. Dis nie hoe die Here dit sê nie. Want Jesus het gesterf vir almal. Ons het vanmôre nagmaal gehou. Weet jy wat is die groot wortel van rasisme? Hoogmoed. Jy dink jy's beter as iemand anders. Ek wil vanmôre mooi sê en almal wat nou luister, nie een is beter as iemand anders nie. Jesus is lief vir ons almal, wit, swart, bruin, rooi, geel en almal is welkom in hierdie bediening, sê amen in hierdie kerk. Hoe gaan ons Pretoria Noord verander met die liefde van Jesus? Kom nou, met die krag van die Heilige Gees. En hy wil jou gebruik. Hy wil my gebruik. Ons moet begin Hoe gaan hy skole verander? Die kerk gaan moet begin opstaan. We are the voice of God. Amen. Liefde. Julle moet julle vyande lief hê. Ja, dit is nie maklik nie. Nee, ek weet my kind. Ek was doodgemaak vir jou. Jy sien, hy kan dit vir ons sê, maar hulle vermoedig. En vanmôre mag die Here harte genees. Jy wat seer het as gevolg van dat jy te na gekom is, dan sal jy sien, ons het gelees, Jesus sê, bid vir hulle wat jou beledig en vervolg. Hierdie ding wat in Suid-Afrika aangaan, is ver meer as wat jy dink. Dis nie net 'n kleur en 'n rassistiese ding nie, dis in die gees. Satan haat hierdie land. Amen. Hoekom? Want dit is 'n herlewingsland. Amen. Môre moet ons vra, Here, verander ons hart. Leer ons om lief te hê soos U, want dan sal jy volmaak wees soos jou hemelse Vader. Wanneer jy soos Hy is, wanneer jy goed doen aan hulle wat jy haat, mag die Here hierdie land tref met die Heilige Gees herlewing. Kom dan, mag die Here hierdie land tref met sy liefde, sê amen. Net hy kan dit doen. En hy doen dit deur ons. Kom ons vra nou die Here om ons die krag en genade te gee om hierdie woord uit te leef. Om ons land te begin seën. Ek wil jou mooi vra, kind van die Here, laat daar geen vervloeking uit jou mond uitkom. Kyk gou-gou hier wat sê
Deuteronomium 23 vers 5. Maar die Heere jou God wou nie na Bileam luister. Maar die Heere jou God het vir jou die vloek in 'n seën verander. Omdat die Heere jou God lief gehad het. Ek wil vanmôre profeteer en sê, die Heere verander elke vloek in 'n seën vir jou. Gryp dit van dit in Jesus naam. Maar jy gaan moet bereid wees om hierdie woord toe te pas deur om te begin seën. Jy kan nie net staan maak op die skrif dat ek gou jy, dis wat ons doen. Nee, ek klim hierdie skrif, maar terwyl jy vloek. Nee, ek klim hierdie blessing, maar terwyl jy ongehoorsaam is. Hy wil elke vloek in 'n seën verander vir wie? Vir hulle wat hom liefhet. Amen. Weet jy wat skryf die apostel Paulus? Ek lees dit net weer oor die naweek. Hy sê dat almal wat die Here Jesus nie liefhet nie, 'n vervloeking is. Ja, amen. Ons net een antwoord, sy naam is Jesus. Amen. Mag die Here elke vloek in Suid-Afrika breek, sê amen. Mag Suid-Afrika in 'n seën verander. Mag Suid-Afrika een van die veiligste lande kom nou in die wêreld word. Mag die Here hierdie land seën. Mag ons ekonomie op is nou paar ons wat sê, weet hy wat gaan aan nie? Jy gaan in die gees moet kom. Want die ou wat nou so gedink het, jy's vreeslik. Ons sal moet ons hoop oppas. En ons sal die Here moet vertrou vir mooi en groot dinge. Is dit reg so? Staan en dan gaan ek jou seën met hierdie woorde uit Numeri 6. En die Here het met Moses gespreek en gesê, spreek met Aaron, kan ek jou vra om jou hande op te lig. En sy seuns en sê, so moet julle die kinders van Israel, vanmôre kom nou, ons is die kerk, die geestelike Israel, seun. Ja. Nou, jou pastoor doen dit al mekaar. Deur vir hulle te sê, hier gaan dit, gryp dit, die Here sal jou seun en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. So moet julle dan my naam op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën. Lig jou hande. Wees geseënd almal. Wees geseënd. Wees geseënd in jou huis, jou gees, jou siel, jou liggaam, jou kinders, jou geld. Prys die Here, jou besigheid. Die beste everybody. Wees geseënd. Halleluja. Mag die Here jou seën. Mag dit met jou goed gaan. Woo! En Jesus naam. Wat gaan saam met my? Sê die Here verander elke vloek. En 'n seën. Omdat ek hom lief het. Wat beteken dit om Jesus lief te hê? Ek moet land. Wat beteken dit? Wat het hy self gesê? As jy doen wat ek vir jou sê. Hy wat my lief het, doen my woord. Hy wat my nie lief het nie, het dit self gesê, doen nie my woord. Geseend is jy. Luister vanaand, het ek 'n ouetjie uit Appington, hy bring jou kinders, bring almal. Kyk gou hier. Daai ou het 'n fenominale getuienis. Hy's aan die brand vir die Here. Bring mense. Hy wou sy lewe neem en in daai oomblik het God hom uitgered. Hy was 'n drakkie. Hy was erg. Hy het sy lewe hand omkeer verander. Kom luister na sy storie. As hier dalk nog mense is wat nie kontak gemaak het nie om nuwe lidmate te word. Jy kan net gou met een van ons mense kom gesels of andersins net na 5 by die nuwe lidmate klas. Baie almal, God bless you. Ons 11:00 uur